Goeiemôre julle. Kan almal my hoor? Julle daar agter? Voordat ons begin, maak maar net dubbel seker jou selfoon is afgeskakel. Kom ons neem asseblief, maar net die familie en ag en ook die geleentheid. Net vir die ouer mense, as jy nie weet hoe om jou foon af te skakel nie, vra maar net die persoon langs jou om net te help. Baie dankie by voorbaat. Nikolaas Meiste Toy is deur die dood van ons weggeneem. Maar die Here Jesus het gesê ek is die opstanding en die lewe wien my glo sal lewe al het hy ook gesterwe. Deur sy opstanding het Jesus die dood oorwin en kan ons vanoggend uitroep, maar dood Waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou anker? Daarom is ons hartseer, maar nie soos ander mense wat geen hoop het nie. Die dood van 'n geliefde is 'n groot verlies. Dit bring hartseer en pyn. Maar die Here gee self sy troos en bemoediging aan ons. Hy verlig ons smart. Hy staan ons met sy liefde by. En die Here beloof om die pad saam met elke liewe een van ons te loop. Die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers vir ons aan die kruis gesterwe, sodat ons nie meer vir onsself sal lewe nie, maar vir hom wat vir ons gesterf het en ook vir ons opgewek is. Daarom sê ons saam met Paulus vanoggend: As ons lewe, leef ons tot eer van die Here. En as ons sterwe, sterf ons tot eer van die Here. Of ons nou lewe en of ons sterwe ons troos is dit ons behoort aan die Here en in die geloof is dit vir ons genoeg net om dit te weet ek en jy behoort aan die Here aan God kom toe die eer en die heiligheid tot in alle ewigheid amen ek gaan vra kom ons sluit ons oë dan bid ons saam Here u wat ons ken, weet hoe moeilik hierdie oomblik van afskeid vir ons is. Ons glo egter dat die dood nie die einde is nie, maar dat Oom Nicolaas reeds by U is. Daarom wag ons op U troos, Here, wat ons volgens U belofte sal dra. Nicolaas was vir ons as gemeenskap kosbaar, maar ons weet U liefde sal ons steeds van dag tot dag dra. Want Here U is die lig U is die brood wat lewe gee. U is die fontein van lewende water. In hierdie tyd is u ook ons bron van troos en hoop. Dankie dat ons ook vanoggend met sekerheid kan weet dat Johannes leef en dat hy by u is in die hemel. Amen. Ek gaan vra dat jy sommer net so rustig sal sit. Dan kyk ons gou na die slide show wat die familie saamgestel het. Baie dankie. Hereba baie dankie vir hom die klas se lewe vir sy menswees vir sy unieke karakter en dat hy soveel mense se lewens kon verryk net deur homself te wees Here. Dankie vir die pa wat hy was, die oupa, die eggenoot vir die rol wat hy in ons gemeenskap gespeel het, Here. En Here, as ons hom vanoggend eer, eer ons hom nie omdat hy 'n volmaakte mens of 'n volmaakte pa was nie. Ons eer vir hom here omdat hy gelowig was en sy familie liefgehad het. Dankie vir sy lewe, Here. Dankie dat U hom vir ons kom leen het. Ons gun vir hom hier rus, Here. En ons vra dat net die mooier herinneringe van hom sal agterbly. Ons bid dit in Jesus se naam alleen. Amen. Ek wil vanoggend vir ons lees uit Filippense 2 vers 5 tot 8. Daar skryf Paulus die volgende. Hy sê dieselfde gesindheid moet in hele wees wat daar ook in Christus Jesus was. Hy wat in die gesalte van God was, het sy bestaan op God gelyke wyse nie beskou as iets waarna hy hom moes vasklem nie maar Jesus het homself verneer deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. En toe Jesus as mens verskyn het, het hy homself verder gaan verneder. Hy was gehoorsaam tot in die dood. Ja, die dood aan die kruis. Ons lees tot sover. Vriende, daar word gesê dat die Romeinebrief van Paulus sy teologiese meesterstuk is. Sy teologiese hoogtepunt in sy skryfloopbaan. Maar sê Bybeluitleggers ook vir ons, alhoewel die Romeinebrief sy hoogtepunt is teologies, is die Filippensebrief Paulus se mooiste brief in die Bybel. As jy ooit gewonder het wat die mooiste boek in die Nuwe Testament is, wil ek jou vanoggend uitnooi. As jy met die Bybel in jou hand staan en jy weet nie waar om oop te maak nie. Gaan lees sommer die Filippense brief. Dis 'n baie kort brief. Hoekom sê Bybeluitleggers is die Filippense brief Paulus se mooiste brief in die Bybel? Want as jy rustig deur hierdie brief gaan lees, sal jy agterkom dat daar een tema is waaroor Paulus nie uitgepraat kan raak nie. Een tema wat gedurig opduik. En daardie tema is vreugde blydskap lewensgeluk geen wonder dat hierdie brief beskryf word as Paulus se vreugdesbrief aan die gemeente in Filippe nie want nie minder nie as 16 keer verwys Paulus in hierdie kort brief van hom na vreugde en blydskap hy kan nie uitgepraat raak daaroor nie elke bladsy van hierdie brief straal hierdie boodskap uit gaan leef met vreugde gen jou self die geleentheid om gelukkig te wees. Jy mag gelukkig wees. Waarom sal 'n mens dan hierdie brief wil lees? Juis om hierdie rede. Want die diepste behoefte wat in ons harte leef in elke liewe mens is tog om gelukkig te wil wees. Ons almal is op soek en smag na lewensvreugde, volhoubare lewensvreugde. Maar wat die brief nog meer besonders maak is nie maar net dat Paulus soveel klem plaas op vreugde nie. Maar die feit dat Paulus in die tronk sit terwyl hy skryf oor lewensvreegte. Paulus sit in die tronk. Hoekom sit hy in die tronk? Paulus sit in die tronk omdat hy sou verkondig in daardie tyd die keiser van die Romeinse ryk en in hierdie geval keiser Nero is nie die koning van die wêreld nie. Jesus is die koning van die wêreld. Keiser Nero is nie God nie. Jesus is God. Paulus het gesê ek sal nie voor die keiser buig nie. Ek buig net voor een persoon, Jesus Christus. En Nero, keiser Nero was 'n wreedaardige keiser. Hy het Christene links en regs vermoor. Hy was narsisties, wreedaardig. Mag was sy god. En nou sit Paulus in die tronk en hy is verhoor afwagtend. Paulus is nie seker of hy môre nog gaan leef nie terwyl hy sy brief skryf so swaar gaan dit met hom want keiser nero is ongenaakbaar christene word links en regs vermoor vir hulle geloof paulus self weet nie wat sy toekoms inhou nie 10 teenoor 1 die dood en as dit nie alreeds erg genoeg is nie lees ons ook van ander christene medegelowiges wat daar op uit is om paulus se naam te beswader uit jaloesie asof die teenkanting van die heidene nie erg genoeg is nie Is daar Christene wat bone op probeer om sy naam deur die modder te sleep. Maar ten spyte van al hierdie dinge wat Paulus moet deurmaak, hoor ons hoe Paulus die volgende skryf. Hy sê: "Julle moet altyd bly wees in die Here." Ek sê dit weer, "Julle moet bly wees." Ek hou baie van die message vertaling wat sê: "Celebrate God all day every day revel in him." May you always be joyful in your union with the Lord. I say it again, rejoice. Dis Paulus se boodskap vanuit die tronk met boeë om sy arms. Wees bly in die Here. Nou is die vraag, hoe kon Paulus steeds met 'n stuk vreugde leef in aggeneem die omstandighede waarna hy homself bevind? Daar's 'n narcissiese keiser wat hom wil doodmaak. Paulus se lewensruimte is ingeperk deurdat hy in 'n tronksel moet sit. En boonop is daar medeg리스tene wat besig is om sy naam sleg te maak en hom te beskinder. En hier skryf Paulus nog steeds oor vreugde en dat hy vreugde het aan die lewe. Hoe kon Paulus ten spyte van al hierdie dinge steeds met vreugde leef? En ek dink daar's 3 redes hoekom Paulus dit kon regkry om met vreugde te leef ten spyte van sy omstandighede. In die eerste plek Paulus het geleer dat jou vreugde nie afhanklik is van jou omstandighede nie. Ek is juis in hierdie tyd besig om 'n preekreeks aan te bied wat handel oor lewensvreugde. En die een ding wat ek agtergekom het in my studie of navorsing oor hierdie tema is dat ons as mense maar dikwels met hierdie idee leef dat dit die wêreld se verantwoordelikheid is of ander mense se verantwoordelikheid is om my gelukkig te maak. Dis hoekom God ander mense op hierdie aarde geplaas het met een doel vir hulle, om my gelukkig te kom maak en my gelukkig hou. Het ek denk, onbewuslik loop ons maar dikwels met hierdie lysie met 'n stel verwagtinge van die lewe en eers as die lewe aan al my verwagtinge voldoen het en ek kan elkeen aftik op hierdie lysie, eers dan sal ek werklik gelukkig kan wees. En sou dit beteken dat jy op 'n dag besef maar ek is sielsongelukkig. Dan is die lotsom waar, waarby jy uitkom die volgende. Dis omdat ander mense my nie gelukkig wil sien nie. Dis omdat die wêreld onregverdig is. Paulus leer vir ons. Dis 'n verskriklike naïewe uitkyk op die lewe om te dink dat dit die lewe se verantwoordelikheid is om jou en my gelukkig te maak. Die eintlike waarheid is die lewe skuld vir jou en my niks. Die lewe skuld vir ons niks. En om te bely dat Jesus die Here is, beteken nie dat jy gevrywaar is van uitdagings en teleurstellings nie. Dis die eerste ding wat ons kan leer uit Paulus se getuienis en dit is dit help geensins om te vra wat die sin van die lewe is nie. Want inherënt is daar geen sin aan die lewe nie. Jy moet die vraag omkeer en eerder vra Watter sin kan jy aan die lewe gaan gee? Die lewe is eintlik maar 'n vraagteken en jy is die antwoord daarop. Watter sin kan ek aan die lewe gee? Viktor Frankl, wat 'n gevangene was in die Tweede Wêreldoorlog en 'n konsentrasiekamp, sou altyd sê: "The meaning of life is what? The meaning of life is to give life meaning." Die lewe gaan nie vir jou singe gee nie. The meaning of life is to give life meaning. Dis niemand anders se verantwoordelikheid om vir jou gelukkig te maak nie. Nie eens jou eggenoot nie. Jy self is verantwoordelik vir jou lewensvreugde en jou lewensgeluk. Anders gestel, soos Paulus sê, geluk word nie bepaal deur jou omstandighede nie maar hoe jy elke dag op jou omstandighede reageer daarin lê die kuns van mens wees the meaning of life is to give life meaning maar hier uitvloei dan die tweede ding voort wat ons uit Paulus se getuienis kan leer as jy dan die dag besef dat dis nie die wêreld se verantwoordelikheid om my gelukkig te maak nie maar my eie verantwoordelikheid dan moet jy ook eerlik vir jouself gaan afvra Wat jaag ek werklik in hierdie lewe na? Vir wie leef ek werklik? Lewensvreugde het eintlik alles te make met hierdie vraag. Vir wie leef ek eintlik as ek in die spieël kyk? Vir God of vir myself? Hoe pas God in my lewensstorie in? Die ander versoeking wat mag gedurig opduik in ons najaag van geluk. Dit staat so maklik aan ontaard in 'n selfsugtigheid en 'n selfgesentreerde soeke. Want dit gaan oor my geluk. Dit wil sê elke liewe ding wat ek in hierdie lewe aanpak, is die eerste vraag nie wat sou Jesus doen nie. Die eerste vraag gestelke male, hoe bevoordeel dit vir my? Wat hou dit in vir my? Paulus sê nee. Die eerste vraag moet nooit wees hoe bevoordeel dit vir my nie, maar eerder Wat sou Jesus in hierdie situasie doen? Dink goed mooi daaroor na. Die rede hoekom Paulus se omstandighede nie sy vreugde kan steel nie, is juis omdat Paulus nie vir homself leef nie. Daarom kan die lewe nie sy vreugde steel nie. Paulus weet die rede hoekom hy in die tronk sit is nie ter wille van homself nie, maar ter wille van sy naaste. Omdat hy 'n saak dien in hierdie lewe wat groter is as sy eie ego. Paulus kyk totaal anders na ons na sy omstandighede. Paulus sê ek sit in die tronk, maar weet jy wat? Dit gee vir my soveel vreugde om te weet dat my lyding 'n groepie gelowiges daar in Filippe help om te volhard in die geloof. My voorbeeld help vir hulle om te volhard. Paulus het geleer jy kan eers werklik gelukkig wees as jy ophou om vir jouself te leef en eerder vir jouself af te vra wat is god se plan vir my lewe wat wil god deur my doen hoe kan god my gebruik om iemand anders se lewe so bietjie beter te maak die oomlik as jy ophou om vir jouself te begin leef kan nie lewe nie jou vreugde steel nie want dit gaan nie oor jou geluk nie daarom skryf paulus in filipense 2 dieselfde gesindheid moet in hele wees da ook in Christus Jesus was. Lewensvreugde word nie bepaal deur jou omstandighede nie. Dit het alles te maak met die gesindheid waarmee jy leef. Leef jy vir jouself of leef jy vir God? En net jy kan dit antwoord. Net jy kan dit antwoord. Net jy weet wat die antwoord is. Die binne weet jy wat die antwoord is. Leef jy vir jouself of leef jy vir God? Met watter gesindheid leef jy? Jy's nou vir my kon vra weet jy maar wat behels hierdie gesindheid van Jesus? Wat is kenmerkend daaraan? Jesus se gesindheid word daaraan gekenmerk, soos ek vroeër genoem het, dat Jesus aarde toe gekom het nie vir homself nie, maar vir jou en vir my. Dis om jou naaste lief te hê soos jouself. In Johannes 13 sien ons daai pragtige beeld waar Jesus 'n kommetjie en 'n waslap neem en voor sy disippels gaan buig en hulle voete begin was. En dan hoor ons hoe Petrus sê: "Nee, Here, hoekom wil u my voete was? U is dan God. U moenie voete was nie." Dit spreek onskynlik van groot eerbied van Petrus as hy dit sê, nê. Nee, "Here, u gaan nie my voete was nie." Onthou in daardie antieke tye was voetwassing 'n algemene ding gewees. Mense het met oop sandale op stofferige paaie gereis en met stofferige voete oor die die drimpels getree. En enige goeie gasheer, as hy keuergaste sou ontvang, sou hy sê: "Wag, kom ons was gou eers jou voete." Maar die eie naer het nie voete gewas nie. Hy het 'n slaaf nader geroep, die laagste klas denkbaar, hulle het voete gewas. Hulle moes die keuergas se voete kom was. Maar wat lees ons hier? Jesus kom vervul die rol van 'n slaaf. Jesus, die koning van die heelal, kom buig voor jou en my om ons voete te was. Die werklike geluk is as hulle wat nie meer vir hulle self lewe nie, maar vir God en vir hulle naaste. Vreugde begin waar Jesus meer word en waar ek minder word. Jesus must become more important while I become less important. Dis waar vreugde begin. Ek moet minder word. Christus moet meer word. Maar dan is daar 'n laaste waarheid wat ons uit Paulus se getuienis kan neem en dit is behalwe dat vreugde nie deur jou omstandighede bepaal word nie en behalwe dat lewensvreugde alles te maak het met die gesindheid waarmee jy die lewe aanpak, is daar ook 'n ander vraag wat jy jouself moet gaan afvra en dit is wat het die meeste waarde vir my in hierdie lewe? waar aan hang ek werklik my hart in hierdie lewe. In Filippense 3, die 3de hoofstuk, lees ons hoe Paulus vertel dat nadat hy vir Jesus op die Damaskuspad ontmoet het, het dinge wat eers vir hom belangrik was, ewes skielik onbelangrik geword. Dit waarna eers sy hart sou hang in hierdie lewe, het vir hom waardeloos geword. Dan sê Paulus verder aan: "As ek sou kon spog, kon ek seker, dan noem Paulus se klomp goed op. Ek kan spog oor my bloedlyn, my akademiese prestasies, my indrukwekkende godsdienstige CV, my status as 'n godsdienstige as 'n Fariseeer. Ek kan spog sê Paulus, maar sê Paulus, nadat ek vir Christus ontmoet het en deur Jesus se lewe en liefde oorweldig is. Letterlik staan daar in die Grieks, al daai goed is nou gemors. Dit tel nie meer vir my nie. Dis nie meer vir my belangrik nie. Ek beskou dit as gemors, want om vir Jesus te ken oortref alles in waarde. Niks in hierdie lewe het vir my meer waarde as dit. Ek wil vir Christus Jesus beter leer ken. Ons gebruik gereeld in die kerk hierdie woord bekering, nê? Nee. Maar wat is bekering werklik? Bekering es om totaal anders oor die lewe te begin dink. Dit is wat bekering beteken. Die Griekse woord metanoia wat ons vertaal met bekering, beteken letterlik die ommekeer van jou denke, die ommekeer van jou denke. So wat beteken dit? Dit wat eens belangrik was, is nie meer so belangrik nie. Die oomblik as jy met Jesus se liefde oorweldig word, verander alles. Niks is meer dieselfde nie, want jy dink anders oor die lewe. Wat vroeër vir jou 'n bate was, dra nou geen meer gewig nie. Wat vroeër vir jou getel het, ag gee nie meer nie. Wat tevore vir, vir hom tot rede tot roem was vir Paulus, sê hy, dis nou vir my skadelik. Ek wil niks daarmee te doen hê nie. 'n Totale omeswaai van jou lewe. Paulus sê my lewe draa nie meer om mag of geld of status of daai dinge nie. Dit vir vreemde mens is baie maklik van die Here daai tipe goed. Paulus sê om vir Jesus te ken oortref alles in waarde soveel so dat Paulus dan ook kan sê selfs die dood is 'n wins. Selfs die dood is nou vir my 'n wins want dan weet ek ek is by die Here. Dit is selfde met Oom Nicolaas vanoggend. Ook die dood is vir hom 'n wins. Hoe kom want hy is by die Here. Dit oortref alles in waarde. Dis die vraag wat Paulus vanoggend aan jou en my kom stel. Ook hier waar ons vir 'n geliefde moet kom groet. Ons wat nog hier is Waar hang jy jou hart werklik in hierdie lewe? Waar heg jy die meeste waarde? Want dit waarın jy die meeste waarde heg in hierdie lewe, dit is jou god. Dit is maar eintlik jou god. Kan jy werklik sê om Christus te ken oortref alles in waarde? Niks is vir my belangriker as dit nie, net dit. Egte lewensvreugde kan alleen gevind word as daar 'n opregte bekering in jou lewe plaasvind. En daai bekering begin die dag as jy besef om vir Christus te ken oortref alles in waarde. Ek sluit hiermee af. In ons begrafnismformulier staan daar geskrywe die dood roep ons almal om die lewe in 'n nuwe lig te sien. Jesus het immers nie vir homself gelewe nie, maar sy lewe afgelê vir ander. Die dood roep ons almal om ons lewe in 'n nuwe lig te sien. Ook vanoggend roep Omniklaas se heen gaan vir jou en my om die lewe in 'n nuwe lig te sien. En ek is seker sy grootste droom vir julle as familie sal wees: gaan geniet die lewe. Hou aan lewe. Gaan leef met lewensvreugde. Ek is doodseker dis sy droom vir julle. Maar dan moet jy vir jouself gaan afvra: As dit my behoefte is om met lewensvreugde te leef? Dan moet ons eers vir onsself gaan afvra waaraan hang ek my hart werklik in hierdie lewe? Wat is werklik vir my die belangrikste? Aardse dinge of om vir Jesus te ken? Amen. Kom ons bid saam. Hier al is ons vanoggend hartseer het ons steeds vreugde aan die lewe. Want ons weet deur Jesus Christus ontvang ons die ewige lewe. Ons het vreugde aan die lewe. Al is daar trane dat ons kan weet dat Oom Nicolaas nou by U is, Here. En dat hy nou volkome rus en vrede ervaar en dat hy gelukkig is. Maar Here, ons wat steeds hier op aarde is, wil tog ook met lewensvreugde leef, met lewenssin. Ons wil elke dag bewus wees van u teenwoordigheid, Here. Daarom vra ons, help vir ons Here om ons aandag op die regte dinge in die lewe te vestig. Om ons harte te gaan hang aan dit wat vir u belangrik is. En weerhou ons daarvan, Here, om ons geluk te meet aan ons omstandighede. Leer vir ons om vir u te vertrou ook in die moeilike tye met die wete dat hom vir Christus te ken wat tref tog alles in waarde ons bid dit in Jesus se naam alleen amen daar's vir my gesê ek kan 'n klomp goed verkeerd doen viroggend maar dit moet ek hier verkeerd kry nie En dit is dat Dion Carlos eers moet praat en dan Luka. So Dion, jy kan vorentoe kom. Ek gaan soms om so seun in jou sak sit. Ek kyk weer agteroor. Goeiemôre almal. Kan julle my hoor? Het voor ek begin wil dan eers sê oom Nicolaas het dan baie beter oud geraak is van die familielede wat ons baie min sien deesdae. So, ons moet nou mooi kyk na onsself. Eerstens, ehm um, tannie Marlene, Marie, Nikki en Lolly en Luca en die res van die familie en klein Isabelle, ons dink aan julle al vir die wat ons se skoknuus ook gekry het. Ons sal meegedink en ons sal nog lanksaam met julle dink aan oom Nicolaas. En ster te pad wat voor lê. Ek's gevra hierdie familie om net 'n paar woorde te sê van ons ons um, neefs en ehm um, broers en ons sisters van hom die klas. Ek nou het nog gedink aan hoe hom die klas se lewe was 'n baie kleurvolle lewe as jy nou uit 'n klein kind uit groot raak en jy het hom geken. Want so jy sal weet hy was 'n 'n baie interessante oom as jy vir hom kom kuier ry. Hy het altyd iets gebou in sy garage. Hy het altyd iets reggemaak en hy het altyd vir jou gevra wat wil jy doen. Nou, ek sal later oor die stories kom wat hy vir, vir my gedoen het. wys ehm alts met um, die dag toe ons hier ek dink tannie Luit koek gebak en goed vir die uh, trompopies te vra my wat wil ek bou en dit klink kindersal nou seker sê 'n karretjie ek sê maar ek wil 'n crossbow bou nou jy weet dit is 'n gevaarlike ding en so toe my klas my geleer ons het die ding gebou en klaar gemaak en toe ek nou by die huis aankom die dag toe ek moes nou geleer hoe om met gewere en wapens te werk so het daai menne nou geleer ek toe my pa se geweer uit die klys uit gaan haal en ek houl met pa se geweer uitmekaar uit en ek draai daai teleskoop uit my kar uit en daar breek ek my pa se teleskoop nou om die klas daai dag het ek gebid eers by my om dit te help om hierdie hele ding terug in mekaar te sit want ek kon eers 5 jaar terug my pa gesê het dis ek wat sy geweer gebreek het 20 jaar terug Bawoor dit wat om die klas vir my geleer het het hy ook vir my geleer en ek hoopelik sal ons dit vir ons kinders leer is jy ry nie met 'n pony wat jy nou gesien het deur jou vrou se huisie want dit maak baie kwaad. Sy ook geleer jy kyk nie met 'n met 'n kers binne in iemand se petroltank of op petrol in die karre sien en my kinders ek het dit nooit gedoen en my seuns sal dit nooit doen nie. Hout ook geleer is mense verf vir 'n kar met dakverf. Nou, om die klasse stories tot vooruit geloop en al hierdie goed wat het gebeur het en daarvoor sal ons hom nooit vergeet nie. Om om Roosevelt te kom was altyd 'n ongelooflike belewenis as 'n kind. Toe ek nou ouer geraak het, um, het ek dink vir my klas moet nou anders te leer ken en Maar ouerwene op al die historiese my klas was eintlike stil mense gewees en toe ek na my eie twee dogters in my huis gekry het, toe kom ek agter hoe kom hy so stil was eintlik. Want hy het groot geraak saam so met drie susters wat ek dink vir hom nooit 'n kans gegee het om te praat nie. En toe sien die Here hom met drie pragtige dogters wat ek dink vir hom toe nog verder nie kans gegee het om te praat nie. Maar ek dink op sy tyd het hy het hy seker sy mond oop gemaak en vir hulle gesê wat om te wat om te doen. Die laaste tyd kan ek vir julle sê tot Niklas Baibay my in die Perle aangekom het. Ons het baie vir hom gesien en ek wil sê ek het vir hom hy was altyd 'n gelukkige mens en uh hy wat regtig kon jy gesien het hy is baie tevrede en hy's baie gelukkig met waar hy is in sy lewe. Dit was baie lekker te uh, te wees om te sien en jyle wat hom al lank tyd geken het my kantoorpersoneel het hom 5 keer in hulle lewe ontmoet en elke keer as hulle ingestap het, het hulle net geglimlag en hulle het kon nie gewag het vir wanneer om Niklas vir hom koffie drinkie. Neemaan het te vrees uit die werk gehou vir 2 ure, maar hy's daar in sy stories is altyd interessant. Al Hulle net veel verder sê is 'n uh, Niklas, hy was altyd 'n interessante mens gewees. Hy het, het altyd 'n storie gehad om te vertel of besig met iets of om iets reg te maak. En dit sou ek nooit vir jou vergeet en ek dink nie een van ons het hom geken het nie. Ek kan hom die klas nog nooit onthou dat hy ongelukkig was nie. Ek kan nog nooit onthou het om Niklas nie smal gehad het en ek kan dit op sy kinders sien. Hulle smal ook altyd. Ehm um, ek kan nog nooit om oor sleg praat oor mense nie. Dis iets wat ons seker baie kan uh, van ons eie lewenskar gebruik. Hy het die vermoë gehad om in 'n kamer te stap en almal het goed gevoel en gelukkig gevoel en gemaklik gevoel. Dink jy was so gelooflike eenskap wat hy gehad het. En vir hom die klas was niks ooit moeite nie. En dit is iets wat ek dink uh, vir my en vir ons almal wat hom goed geken het altyd in ons harte sal bly. Dan wil ek dit afsluit deur te sê is ehm um, Sy drie susters het altyd met hom gepraat oor verskeie stories. Daar is altyd hierdie stories vir ons vertel as ons klein geraak het en voor seker probeer in die bed kry van wat hy aangevang het, maar hulle het altyd gepraat met die grootste respek vir hom in die klas. En uh mens kon gesien het sy drie dogters wat hy het, hoe lief hulle vir hom was en nog steeds is. En ek dink ons almal sou saam kan praat is, is ons dogters, my dogters, definitief een van my so lief kan wees soos jy het vir jou pa was, hulle het 'n gelooflike ding gesien en dit kom met sy eie uit. Nog vir tannie Marlene, ek kan nie vir hom Niklaas dink sonne tannie nie. As ek om Niklaas en tannie was altyd by hom nog al die jare en hulle was nog altyd saam. So ofdstyt vir sê as ek eendag nie meer op hierdie aarde is en ek kan sê die naaste mense aan my het vir my soveel respek gehad en was so lief vir my gewees en altyd by my gestaan, dan sal ek lekker dan sal ek met 'n sagte hart heen gaan. Willow sê ja, dit was een van hom die klars te ken en ons sal hom nooit vergeet nie en ek dink sy stories sal nog lank in ons almal lewe. Dankie. Thanks, Dion. Thanks for those wonderful words. Um, you're going to hear almost the same thing said again twice, but in English this time. Um, so, look, we're here to, to celebrate the life of, of um, my father in law. Um, on behalf of his wife, Madeleine, and his children, Jean Marie, Nikki, and Lolly, and his three sisters, um, we want to welcome you all here today to say farewell to a wonderful, wonderful man. I want to take this opportunity to thank everyone that rallied behind my mother over this time and lightened the load. Um, there are too many to mention, but there are a few people especially that I want to call out Tani Sosara, Umnielin, Domini Vierpiem, Dr. Viedemann, Henny, and Claim Peary, as well as those behind the scenes at AvBob and in the church for all your help. Thank you so much for that. I'm Luca Lupini, for those that I haven't had the pleasure of meeting yet. I was Pa Squincian, but I think of him as my friend for the last thirty years. And I've got to apologize right up front for speaking Afrikaans, but I know Pa would have been fine for it with it. In fact, if I'd have asked him, I could almost hear him saying, "Ach, look, he used to call me look, Ach look, that's okay. As long as you keep it short and sweet and tell everyone that there's cook and tear after it in the salle, clown forbade that's okay. So, I'll do my best to follow his instructions, but there are a few things to be said. So, first of all, um, we'll start in 1948. Um, it was a normal year in South Africa. Two things happened of note. One, DF Malan came to power, but the most important thing by far was a strapping baby boy that was born on a Khadane farm, not five kilometers from here. His sisters, um, sorry, no, he, he was born. Uh, yeah, no, so, so his sisters remind, reminded me when I spoke to them of a happy childhood that he had um, on the farm. And I guess he was like any other brother, a little bit of a brat, teasing them and playing games with them. But he enjoyed the life on his farm, fishing with his father. Um, and in 1970, Pa got married to Madeleine, Ma, and shortly followed by three daughters Jean Marie, Nikki, and Lowells. Throughout his life, Pa was very enterprising, and he had many ventures, and he tried his hand at a lot of things, but he always returned to work in or around the Vingada in some form or another, and it kept him grounded with nature which he loved so much. But as the saying goes, the measure of a man's greatness is not in what he has done in his life, but how he has done it. And if this is true, then my father in law lived a truly great life indeed. And so this is how. We choose to remember him. We remember him as a kind man. Pa was gruff and rugged on the outside, but on the inside he was soft and caring. And Pa never shied away from helping others, be they neighbours or friends or family. Nothing was ever too much trouble for him. If you asked him, he would be there. No questions, no fuss, no nonsense. And even at times when he had the least to give for those that remember, he was willing to give the shirt off his back for others. We'll remember Pa as a straightforward, humble man. Pa had no airs and graces. He valued the simple things in life, just like his tractors. And like them, he was as strong as an ox, always reliable, dependable, he was a workhorse. And I guess we thought that Pa was indestructible, just like his foul Yarpie. I thought he would just go on forever and ever. We'll remember him for his can do attitude. Pa always saw the positive in things. And seemed to have a solution for every problem, and he could turn his hand to almost anything as long as he had a sticky blowdraad and a tongue in one hand, and those were like his keys to the kingdom. Nikki tells a story of once when she was by the side of the road with her exhaust pipe fallen off, and she phoned, for, phoned her father, and he said, Ach, Nikki, blame it daarson, cake for a sticky blowdraad langs die is no daarson to help. We remember his humility. My father-in-law never had a bad word to say about anyone. He Accepted people for who they were, and treated everyone with dignity and respect. When, he, when you spoke to him, he gave you his full attention, and he listened, and he never judged. Sometimes he could call people an arbstert, but it was more a term of endearment than anything else. And I remember one morning, one evening at Christmas. Um, Many years ago, there was a knock on the door, and a farm worker came to ask if Pa couldn't take him and his family off to Malmesbury. And you know how far that is in terms of a round trip. And without hesitating, Pa put his dinner aside and said to Max, No And he looked at me and said, Come look, come It's Christmas for everyone. And he was that type of person. And finally, I remember Pa for his huge smile. Dion, you called it out as well. Pa was happy-go-lucky and appreciated a good laugh. And he had a fantastic imagination. His pockets were always full of dreams. And he was a big child at heart. He adored his granddaughter Izzy. And he built a tree house in the garden, which was their secret castle in the air. And how he would have loved to see you grow up is. And Pa was always happiest in his garage. And potting around the garden. And on a Saturday, he would turn his radio up full blast, and Ma would shout, Turn it down, Nicholas! And all he would do was bop and jive around his flower beds, pretending he hadn't heard her. Pa had green fingers, just like his mother. And I remember him teaching me how to prune roses. He used to say, Look, be confident, cut them back hard, and you'll see how beautifully they'll bloom. And I hope the same for you, Pa. Wherever you are, may you too be in full bloom. Ma, he loved you 50 years wide and 50 years deep. And Nikki and Lolly and Jean Marie, he knew you better than you knew yourselves. And he cherished and loved your feisty, independent spirit. Hold on to that forever. And so my job is done here. I've reminded everyone to go in the sal afterwards and eat their cook and have their tea, but it's time to say goodbye to Pa. Say goodbye to a loving husband and a devoted father, a caring brother and a doting grandfather, but most of all, a wonderful, wonderful human being. Totsin in Pa, and may you rest in peace, my friend. de kardion baie dankie is baie spesiaal. Ehm um, tannie Madeleine, saamarin die kind. Ehm um, lolie ons ja, jy kan baie trots wees en dankbaar wees. Uh jy's so lank deel kon wees van julle lewe. Ons kan vir die Here ook baie dankie sê daarvoor. Ons gaan nou afsluit met die oorwinningslied. So ek er gaan vraat ons sal staan vir dit. En daarna sal ek die seën van die Here vir ons uitspreek en dan gee ons eers vir die familiekoms om uit te beweeg. Daarna kan die res van ons volg en nou moet ons mekaar in die saal netjie langs aan. So kom ons staan vir die oorwinningslied. geloof naar om te gaan. Hij is op straat, hij is vat, hij die vijand iets verslaan. hij is niet waar staan. Loof Pas zijn er wel zo dom, maar voor God zijn oor. Kom leven, leven, wenden, want zij wordt haar lunenschouw, want zij wordt zal leven staan. Loof van Pijs om Halleluja. van Pijs om vang die seën van die Here en gaan leef die lewe met lewensvreugde. Die liefde van God en die genade van Jesus Christus en sou ook die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle wees. Vertrou die Here. Hy is elke dag by jou. Amen.